Hierdie saterdagoggend om 8:30 op Besigheid wat saak maak met herhalings deur die week. Ons gesels by die verbruikersjoernalis en storieverteller Linet Retief. Plus daar's 'n seldsame onderhoud met die oud Springbok en voormalige skoolhoof van Affies, Dr. Pierre Edwards. Ontmoet die mense agter die handelsmerke by wie jy koop. Bly op die hoogte van sake met Besigheid wat saak maak. Kyk dit of PVR dit, maar moenie hierdie breakfastprogram vir klein, medium en groot sakeondernemings misloop nie. Besigheid wat saak maak word met trots geborg deur Coastal Hire.